Oomblik bevind die huis van die Here haarself. Die bruid van God bevind haarself in 'n oorgangstydperk. Ons het gister gepraat so 'n bietjie oor ons sien die wêreld, as ons kyk na die wêreld, pastoor het ook hier genoem. As jy kyk na die wêreld lyk deurmekaar. En daar is ongelooflike goed wat gebeur in die wêreld op hierdie stadium en ek glo in my dat die huis van die Here besig is om in te beweeg in 'n nuwe fase, in 'n nuwe era. En dit is amper soos ons ken die verhaal van die 10 maagde in Matteus 25. As jy nog dit kan onthou nie, gaan lees 'n bietjie van die 10 maagde, van 5 wat wys was en 5 wat nie wys was nie. En dis amper of die Here vir ons hierdie tydperk gee om daai ekstra olie bymekaar te gaan maak, sodat ons kan reg wees vir die dag wanneer die bruidegom kom om sy bruid te kom haal. So met daardie in gedagte wil ek vir jou sê, ek glo daar is iets wat die Here vir ons wil sê, wat sy kinders is, wat hy vir die bruid wil sê. Die eerste ding, daar's sewe dinge wat die Here vir my gesê het waarop ek en jy kan let, sodat ons kan verstaan wat besig is om in die wêreld te gebeur. Wat die Here sê vir my en vir jou. Ek wil vir jou gaan maar Psalm, die twee skrifte wat hy vir my gegee het. Hy sê oppas vir die nette en die strikke van die vyand. Oppas. Kerk van God, Christus se bruid, oppas vir die nette en die strikke van die vyand. Veral in hierdie tyd waarin ons inbeweeg. Hy het vir my gegee Psalm, die twee Psalms, Psalm 91 vers 2 en 3 en 7, 124 vers 7 en 8, waar staan: "Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou, want hy is dit wat jou sal red uit die strik van die voëlvanger en van die verderflike pes." Halleluja. Dan sê die Here in Psalm 124, sy woord sê vir ons, ons siel het vrygeraak soos 'n voël uit die strik van die voëlvangers. Die strik is gebreek en ons het vrygeraak. Halleluja. Ons hulp is van die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Die Here sê vir my, vir jou, al lyk dinge so deurmekaar en alles die vyand uit om die bruid te vang en haar vas te hou, sê die Here vandag vir my en vir jou, hou goeie moed. Hou goeie moed, want ek het die vyand reeds oorwin. Die Here sê, ek het die vyand reeds oorwin. Soos daai Psalm vir my en vir jou leer, vertrou op my, want ek sal jou red. Die Here sê, ek sal vir jou in hierdie tyd 'n hulp wees. Ek sal jou redding wees. Ek sal vir jou redding gee en jy sal daar die redding vind in die naam van die Here. Halleluja. En sy naam is Immanuel, God met ons. Halleluja.